Ek kan glad nie koek bak nie. Of die een kant staan bo en die ander kant is onder, of is een gat in dit, of het een toring. Jy sien, dis hoekom ons jou vandag hier so het. Want jy moet die koekpak en die pastry en al daai goeders doen, want ons is clueless. Nee, ek kan glad nie koek. As dit daarby kom. Jy het 'n wenresep. Woensdagaande 6:30 op Via in samewerking met Carmen Tee.